Graag wil ons verslag doen oor die afgelope jaar se werksaamhede by TLI Suid-Afrika. Nou gewis sal hierdie jaar onthou word as die COVID-19 jaar. En natuurlik het dit ook sy ingrepe gehad op 'n verskeidenheid van funksionerings ten opsigte van ons hoofkantoor, maar ook ten opsigte van ons funksionering in boerevereniging verband DLE en ook dan op streekvlak. Ons was beperk ten opsigte van vergaderings hou en dit het vir ons groot probleme veroorsaak. Die hoofkantoor het in wese gesluit en ons het van die huis af gewerk en ek dink die effektiwiteit daardeur was hoegenaamd nie geraak nie en ons is baie dankbaar teenoor personeel wat dan ook van die huis af hulle kant gebring het. Nou ons het in die afgelope jaar het ons personeelverskywings gehad met die dat Alta Pauwi Kaap toe verhuis het en sy werk op 'n kontrakbasis rondom die misdaadstatistiek. Alta is dan net daarmee gemoeid. Dan het Elanza Joubert het ons diens verlaat waar sy sekretaresse van die hoofbestuurder was en haar plek het ons dan vir Alicia Erasmus gekry en Luani de Pre het ook by ons aangesluit om dan vir ons die lede-administrasie te hanteer. So ons is baie opgewonde oor die nuwe toevoegings tot ons personeel en ons werk baie lekker saam. Ledefunksionering en die affiliasies is natuurlik die grondslag van TLI Suid-Afrika. Dit is vir ons baie belangrik dat ons lede op grondvlak altyd beskou sal word as die krag van TLI Suid-Afrika. En ons wil baie dankie sê vir elke lid, op watter vlak jy ook al funksioneer, vir daardie rol wat jy speel. Al is dit net 'n lid of 'n sekretaris of 'n voorsitter op watter vlak ook al in hierdie struktuur, jou verskil maak ook 'n verskil vir ons medeboere, want dit is waar die krag van kollektief dan ook die verskil vir ons vorentoe maak. So ons sê baie dankie vir daai affiliasies wat hulle kan bring. Ons het natuurlik die afgelope jaar ook 'n verskeidenheid van affiliasies gehad wat op verskeie maniere vir ons ook bygedra het finansiëel. En ons moet versigtig wees om uit te sonder, maar ons wil tog vir Devon Boere Vereniging en dan wil ons ook graag vir Suikerbosrand baie dankie sê vir 'n ruim bydraes wat hulle maak deur middel van die Aanplant projek en dit is vir ons 'n baie groot verskil. Ons wil graag baie dankie sê vir die bemarkingsmense wat saam met ons werk. Ek dink dit is vir ons 'n baie belangrike punt in die opsig dat dit het beteken dat ons TLI se beeld bietjie afgestof het, ons het hom geherrangskik. Ons het steeds vasgehou in daai waardes en daai beginsels wat TLI SA deur al die jare gebring het. En hierdie bemarkingsmense het vir ons dan ook 'n groot verskil gemaak ten opsigte van video's wat ons uitsien. Ons sê daar baie dankie vir Boer Media. Ons sê ook vir Edge Communications dankie en dan sê ons ook vir die Bell Sentrum baie dankie vir die werk wat daar gedoen word. En ons uit dit het ons natuurlik ook baie goeie skakeling bewerkstellig ten opsigte van 'n benadering wat TLI Suid-Afrika volg, veral op veiligheidsterrein, maar ook weier as dit. Ons sê daar moet deesdae gemeenskapsplanne gemaak word en TLI SA het 'n benadering om hand uit te reik en saam te werk met ander rolspelers. Natuurlik altyd rondom die regte beginsels, dit sal ons nooit versaak nie. Ek dink dit is belangrik dat ons vir mekaar sê, saam met die bedryfsorganisasies, maar ook ander organisasies wat in verband met ons toekoms 'n verskil kan maak, waar dit gaan dan oor die boere op die plaas, want dit is ons uitgangspunt, is ons altyd besig om te gaan kyk in hoe mate kan ons dan vir die boer daar bemagtig. Daar's baie skakeling dan ook in die verband bewerkstellig en ons is dankbaar daarvoor. En positiewe bondgenote wat deurlopend aansluit en ons vat hande met mense en dit is vir ons 'n baie positiewe verwikkeling wat in belang van die boer altyd positief vorentoe uitgedra sal word. Ons het natuurlik ook baie skakeling met die regering op verskillende vlakke. Hierdie jaar het ons baie gebruik gemaak ook van die digitale vermoë om met hulle te kan kommunikeer deur middel van Zoom-vergaderings of deur middel van MS Teams. Ons het baie daarvan gebruik gemaak en ons het baie interaksie gehad ook waar ons insette gegee het ten opsigte van ontwikkelingswerk wat dan ook by die regering gedoen word. Waar dit gaan oor beleidsbeïnvloeding, het TLI SA dan ook sy rol gespeel. Ek bied graag vir die dienste komponent aan in hierdie jaarverslag vir 2020. As ons kyk na eiendomsreg, dan moet ek dadelik vir u sê, die kwessie van onteiening sonder vergoeding leef steeds, ongeag dit wat nou met die inperking gebeur het. Wat ons egter kry, en waarvan u ernstig kennis moet neem, is dat ons toenemende terugvoer kry van betreding op privaat eiendom. Maar wat saamgaan daarmee is 'n bepaalde onkunde by eienaars. En ons doen tog 'n beroep op u om die betrokke veiligheidsbulletins wat ons in hierdie verband uitgereik het op te gaan lees. Ten opsigte van water wil ek graag die belangrike rol van watergebruikersverenigings beklemtoon. En dit moet gesien word in die agtergrond dat as ons kyk na die volume water wat na landbou toe gaan, dit by verre die grootste komponent van watergebruik uitmaak. Wat ons egter ernstig bekommer is dat die kwaliteit van daardie water besig is om te daal
en daardie besoedeling kan ernstige implikasies vir voedselveiligheid inhou. Ten opsigte van die ekonomie is dit nie nodig om vir u te sê dat die impak van die inperking en die gepaardgaande regulasies baie groter is as wat ons dalk aanvanklik kon besef het. Die langtermyn gevolge hiervan gaan bepaald die ekonomie onder druk plaas. Klaar is die koopkrag van die publiek onder druk en ons voorsien dat hierdie kwessie ook impak mag hê op landboubesighede waarvan ons lede maar moet kennis neem. Op die arbeidsterrein bring ek graag onder die aandag dat die effense korting ten opsigte van die nasionale minimumloon wat op plaaswerkers van toepassing was, waarskynlik gelyk gemaak gaan word. Wat ons egter meer bekommer is dat daar toenemende spanning in arbeidsgeleedere is, veral ten opsigte van buitelanders. En dit mag ons lede wat van seisonale arbeid afhanklik is, beïnvloed. Ten opsigte van plaaslike regering, dink ek is die kwessie wat ons pla dat daar 'n bepaalde vlak van onkunde heers oor die prosesse wat munisipaliteite moet volg ten einde heffings en belastings te bepaal. En ons raai baie ernstig aan dat u ook van die dienste by Erika Helm in hierdie verband gebruik maak. Wat ook in hierdie kategorie bekommerenswaardig is die geleidelike verval van infrastruktuur, veral die gehalte en kwaliteit van paaie, wat boere in staat stel om hulle produkte by die markte te lewer. Ons lewe te midde van beurtkrag en gevolglik is die hele energiekwessie ook 'n brandpunt. Ons opwekkingsbronne is oud en derhalwe kwesbaar en dit het beurtkrag tot gevolg. Maar meer is dit, die herstel en die reparasies wat vereis word, het groot finansiële implikasies en gevolglik mag ons voorspel dat die bekostigbaarheid van energie in die toekoms 'n ernstige probleem gaan wees. Daarmee saam die ooglopende beperkings op alternatiewe bronne. Ek wil graag afsluit met veiligheid. Terwyl die inperking tot gevolg gehad het dat daar aanvanklik baie groot daling was in geweldsmisdade, het dit egter 'n dramatiese toename in diefstal, veral van voedselprodukte, lewende hawe, tot gevolg gehad. Hierdie wanbalans is egter gou ingehaal en op die oomblik staan geweldsmisdade op presies dieselfde vlak as wat dit was voordat die inperkingsmaatreëls in werking getree het. Wat ons bekommer is dat die omvang van diefstal is onmeetbaar. Terwyl ons plaasaanvalle en moorde kan kwantifiseer, geld dieselfde nie vir die diefstal van produkte en lewende hawe nie. Wat egter verblydend is dat die SAPD se nuutste landelike veiligheidsstrategie onder andere voorsiening gemaak het vir hierdie tipe diefstal. En ons doen 'n ernstige beroep op ons lede om ook diefstal van produkte, lewende hawe, gereedskap en sulks te rapporteer. Ons is steeds bekommerd oor die leemte op die landelike veiligheidsterrein en veral dan die SAPD se kapasiteit wat die las van boere homself deur middel van plaaswagte en eie veiligheidsstrukture na gebiedsveiligheid om te sien beperk. Ons vertrou dat hierdie situasie ernstig aangespreek sal word in gesprekke met die polisie in die onmiddellike toekoms. Ek wil afsluit met 'n ernstige waarskuwing dat ons waarneming is dat hier toenemend baie militante polarisasie besig is om plaas te vind en dat dit arbeidsverhoudinge op plaasvlak kan versteur. Dit kan diefstal tot gevolg hê, om nie eers van grondbesettings te praat nie. Derhalwe doen ons 'n ernstige beroep dat u ook hierdie voorkoms van onaanvaarbare gedrag aan ons sal rapporteer. Ek dank u. Ek wil graag afsluit en ek wil graag sê dat ons is dankbaar dat TLSA begrond is in 'n vaste geloof in God drie enig. Ons vervat dit in ons grondwet. Ons sê dit ook so in ons manifest. En vanuit dit bou ons vir onsself 'n toekomsvisie wat uit die woord uitkom om te sê ons te kultuuropdrag. En daarom deins ons hier terug om te gaan sê bou, gaan skep vir die toekoms. Ons is gefundeer uit die woord van God. Dit is ons rigsnoer en daarom is ons positief om te sê
Ons bou vir die toekoms en vir al daardie rolspelers wat graag saam met ons wil hande vat, ons sê vir julle dankie. Ons stap positief die pad, want ons weet waar ons vandaan kom. Ons weet waar ons is. Ons weet ook waarheen wil ons gaan. Daarom is ons nie bang vir die toekoms nie. Ons dankie.